Goeiedag, baie welkom hier by ons oordenkingtyd saam. Ons het gekyk na Jesus se woorde aan sy disippels oor hartseer, wat sal verbygaan. Vandag gaan ons kyk na die blydskap wat hy beloof na elkeen van ons donker seisoene. Hy sê hier in Johannes 16:23, dan sal daar geen keer wees aan julle blydskap nie. Niemand sal julle meer hartseer kan maak nie. Wanneer dit eers gebeur, sal van al julle vra nie een meer oorbly nie. Luister mooi. Julle sal ander dinge begin vra. Wat julle ook al van my Vader vra om my saak in hierdie wêreld te bevorder, sal God vir julle gee. Jesus praat van natuurlik na sy dood en opstanding sal daar hierdie ontsettende blydskap wees en al die vrae van die disippels sal beantwoord wees. En dan sê hy, dan gaan jy jou fokus verander. Dan gaan jy nie meer dieselfde vraag vra nie, jy gaan ander dinge vir die Vader vra. Wat se dinge? Dinge wat 'n verskil maak op aarde, nie net vir jou nie, maar ook vir ander mense. Hier is een van die mooiste lesse van pyn. Pyn verander ons fokus. In die begin van pyn fokus jy net op jou pyn, jou seer, jouself. Hoe onregverdig is dit? Hoe hartseer is dit? En hoe jammer kry jy jouself? Dan groei jy deur pyn en jy verander en die Here verander jou hart en as jy klaar deur pyn is. Weet jy wat is een van die mooi goed? Ek sien hoe mense hart verander kry. Iemand wat werk verloor en dan weer werk kry, hy het empatie met ander mense wat werk verloor. Mense wat deur 'n siekbed gaan, mense wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Hulle leef met 'n ander empatie teenoor ander. So met ander woorde, hulle vra nou ander vrae. En die vraag is, waar is jy in jou hart seer? Het jy al begin by die punt kom waar jy op ander fokus, nie meer net op jouself nie, waar jy jou fokus verander na die behoefte van ander mense. En jy vra ander vrae vir die Here as net jou eie selfsugtige vrae. Kom ons bid die Here dat ons sal groei deur ons hartseer. Hemelse Vader, dankie dat hierdie sirkel van groei deur hartseer met almal van ons gebeur. In die begin is ons so selfbehep en ons seer, maar dan groei ons. En dan begin ons empatie vir ander mense hê wat deur seer en pyn gaan. Here, daarom bid ek, help ons om altyd te fokus op wat U wil is, wat U my wil leer en hoe ek kan groei deur elke omstandigheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.